Zijn naam. Amen. Ons lees nou saam met 2 Korintiërs hoofdstuk 1. Ek wil nou maar vir u sê, broeders en sisters, hierdie stukkie wat ons gaan saam lees, is een stukkie wat een mens nou maar hier in jou geloofslewe moet vastknoop. Want een of ander tyd gaan jy met hierdie vraag te maken kry. Een of ander tyd gaan dit na by jou lyf kom. Maar dan is die wonder as die Here deur sy woord en deur sy gees jou versterk en bemoedig en voorbereid het, dat jy ook met krag en met troos daardeur kan gaan. Ek het vanoggend aangekondig dat het gaan vanaand oor die vraag, waarom is dit so dat gelowiges ook swaar kry? Die vraag van lyding in gelowiges se lewe. 2 Korintiërs 1 vers 3, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm, en die God wat in elke omstandigheid moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Want net soos daar vir ons 'n oorvloed van lyding is terwille van Christus, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. As ons dus in beproeving kom, is dit dat julle bemoedig en gered kan word. As ons bemoedig word, is dit om julle te bemoedig en te versterk, sodat julle met geduld dieselfde lyding kan verduur wat ons ook verduur. En wat julle betref, het ons 'n vaste verwagting. Ons weet dat net soos julle saam met ons deel het aan die lyding, julle ook aan die bemoediging deel het. Ons wil hê, broers, dat julle moet weet van die moeilikhede wat ons in die provinsie Asië ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur, het ver bo ons kragte gegaan, sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Trouwens, dit het vir ons gevoel asof die doodsvonnis klaar oor ons uitgespreek is. Maar dit het gebeur sodat ons nie op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dooies opwek tot die lewe. Dit is hy wat ons uit so 'n groot doodsgevaar gered het en ons weer sal red. Op hom is ons hoop gevestig. Hy sal ons ook verder red. Daartoe werk julle mee deur vir ons te bid, en so sal die gebede van baie 'n seën van God vir ons bring, en dan sal baie hom vir ons dank. Ons skriflesing eindig daar. Die gedeelte waarby ons stil staan is veral van vers 8. En broeders en susters, as ons hierdie gedeelte lees, dan kom ons onder die indruk daarvan dat die apostel Paulus, wat deur die Here geroep is om die evangelie te verkondig, dat hy dit nie altyd maklik gehad het nie. En dat die Bybel ook vir ons nie net by Paulus nie, maar op so baie plekke vertel, dat gelowiges dit nooit net maklik het nie. Dat gelowiges ook dikwels pyn en lyding en swaar in hierdie lewe moet ervaar. En daarom skryf Paulus in hierdie gedeelte oor die lyding wat hy ervaar het. En weet jy wat vir my wonderlik is, is dat hy nie gaan spesifiseer presies wat hy ervaar het nie. Maar hy beskryf vir ons tot watter dieptes hierdie lyding en hierdie swaar in sy lewe gegaan het. En nou is dit so, dat ons almal ook in hierdie lewe mense ken wat swaar kry. En baie van u het al die vraag gevra, waarom is dit dat gelowiges dikwels in hierdie lewe so swaar moet kry? Waarom is dit dat kinders van die Here dikwels aan sulke verskriklike lyding onderwerp moet word? Waarom? En ons het nie altyd die antwoord daarop nie, maar in hierdie gedeelte kom vertel die apostel Paulus vir ons van die lyding wat hy
ervaar het. En weet jy, wanneer hy hierdie lyding kom beskryf, dan kom sy, broers, ons wil hê dat julle moet weet van die moeilikheid wat ons in die provincie Asië ervaar het. Paulus wil hê dat gelowiges voorbereid moet wees, dat hulle kennis moet dra van die lyding wat hy en sy metgeselle ervaar het. Hierdie lyding wat hy sê wat ver bo ons kragte gegaan het. Ja, Paulus was ook maar een mens van vlees en bloed, soos ek en jy. Hy was ook maar een gewone mens. En daarom as hy praat van hierdie lyding wat hy ervaar het, dan sê hy, dit het bo ons kragte gegaan. Met ander woorde, ons kragte het eindelijk ingegee. Die aard van hierdie lyding beskryf hy nie in detail nie. Maar hy sê dit het bo ons kragte gegaan tot so mate dat ons alle hoop om te bly lewe laat vaar het. En weet jy broeders en susters, dalk is jy vanaand ook in sulke omstandighede. Dat er dinge in jou lewe besig is om te gebeur wat vir jou tekenend is daarvan dat die einde naby is. En dat hierdie dinge wat met jou gebeur uiteindelik afstuur op een sekere en een finale einde. Dalk het jy iemand, een geliefde, wat vanavond ergens in een hospitaal he. Iemand in hierdie gemeente. Iemand wat dalk gezond by een dokter ingestap het en skielik as het ware die doodstyding oor sy lewe moes hoor. Die apostel Paulus sê, in sy lewe het het so swaar gegaan dat hy uiteindelik alle hoop om te bly lewe laat vaar het. Daar was nie meer hoop om te bly leef nie. Jy sê, dit was vir ons so, ons het gevoel, asof die doodsvonnis klaar oor ons uitgespreek is. Asof die einde, maar die enigste logische en finale gevolg vir ons kan wees. En broeders en susters, met hierdie kort beskrywing, kom praat Paulus oor die lyding, wat hy en sy metgeselle in Klein-Asië se provinsie ervaar het. En met hierdie beskrywing, vat hy uiteindelik alle menslike lyding saam. Lyding wat ook op jou en my pad kom. Lyding wat ook op die pad van ons geliefdes kom. Lyding wat tot so mate is, dat mense baie keer vra, maar waarom? Waarom dan hierdie lyding? Waarom dan hierdie verskrikking? Waarom dan hierdie swaar? Waarom dan hierdie seer? En soos wat u vanavond hier sit, is daar van u wat ook hier sit, met een lyding, dalk een geestelike, een emotionele lyding, wat al baie jare kom, en waarin u nie slaag, om dit van u af te skud, of daarvan vry te word nie. En weet u wat vir my tref van hierdie gedeelte, is wanneer die apostel Paulus oor hierdie lyding skryf, dan vra hy nie die vraag, wat selfs gelowiges baie keer vra nie. Hy vra nie, hoekom het hierdie dinge dan oor ons pad gekom nie. Hy kon voor die Here gaan staan het en gesê het, Here, maar ek is in die diens. Ek is besig om die evangelie te verkondig. Hoekom het hierdie dinge in my lewe toegelaat? Hoekom het hy toegelaat dat het gebeur? Paulus vra nie hierdie vraag nie. Hy kom om vanavond vir jou en vir my een antwoord tot troos te gee. Hy sê, trouwens, dit het vir ons gevoel asof die doodsvonnis klaar oor ons uitgespreek is, en dan sê hy, maar, dit het gebeur, en dan sê hy nie, hoekom nie, hy sê, so dat, en dan sê hy, so dat ons nie op onsself sal vertrou nie, maar op God, wat die dooies opwek tot die lewe. Jy sien, broeders en susters, ek dink ons sal allemaal met mekaar saamstem. As een mens gezond is, as jy lewenskragtig is, dan is die grootste gevaar vir jou, dat jy so op jouself kan vertrou. Dat jy so jou planne vir die toekomst kan maak, dat jy dikwels vir God buite rekening kan laat. Dat jy so oor mense kan loop en oor mense kan storm, asof jy die een en die al
van hierdie wereld is. En selfs die apostel Paulus, wat die mense aan sy voete gehad het, hy kon ook later gedink het, maar kyk, wat 'n wonderlike apostel is ek. Kyk wat 'n wonderlike werk doen ek vir die Here. Kyk hoe is ek begenadig, hoe is ek uitgesonder. Dan sê hy, hierdie dinge het oor my gebeur, sodat ons nie meer op onsself sal vertrou nie. En weet jy broeders en susters, daarom is die eerste ding wat 'n mens vir jouself moet vra, wanneer iets in jou lewe verkeerd loop, wanneer dinge, as het ware, soos die Engelse sê, op hold geplaas word in jou lewe, wat moet ek hieruit as mens kom leer? Is ek nie dalk besig om nog te veel op myself te vertrou nie? Is ek nie dalk nog te onafhanklik van God nie? Want jy sien gesondheid en lewensmiddele en voorspoed in hierdie lewe, al die dinge wat die lewe vir ons so lekker en so maklik en genoeglik maak, is dinge wat 'n mens maar onafhanklik van God kan maak. Daarom is daar baie mense, wat as jy in jou eie lewe kyk, kan jy kyk en maar voor die Here kom erken hoeveel dae, partykeer weke en selfs langer, gaan jy maar op jou eie aan, sonder om van oomblik tot oomblik afhanklik van die Here te lewe. En broeders en susters, daarom kom sê die apostel Paulus, hy sê maar hierdie dinge het gebeur, om ons te stroop van alle selfvertroue, om ons te stroop van alle selfgenoegsaamheid, om ons te stroop van alles wat ons onafhanklik van God wil maak. Hy sê, want wanneer 'n mens gestroop is van al jou selfvertroue, dan kan jy maar net opkyk na God en hom alleen. En die apostel Paulus skryf in hierdie gedeelte, hy sê hierdie ding het gebeur, sodat ons nie op onsself sal vertrou nie, maar op God, wat die dooies opwek tot die lewe. Sien in 'n oomblik, wanneer jy die doodsvonnis oor jou het, na wie kyk jy? En na wie alleen kan jy kyk? Net na God, wat die dooies kan opwek tot die lewe. En weet jy, die oomblik as jy dit doen, dan breek die lewe vir jou deur. Dan breek die lewe vir jou deur, wanneer besef jy, dit gaan nie net om hierdie lewe nie. Die lyding, die siekte, die swaar, die seer van hierdie lewe, kan my nie skei van die liefde en die hand en die ontferming van Christus nie. Dan kan ek maar net opkyk en net op hom vertrou wat die dooies opwek tot die lewe. Abraham Lincoln het by geleentheid gesê, vir elke een mens wat net op God vertrou, is daar 1000 siekes en swakkes en oues wat na God opkyk en na hom alleen. En broeders en susters, daarom moet ek en jy ook vanaand weet, ons hoef nie te wag vir lyding en swaar en seer om te besef ons kan nie sonder die Here lewe nie. Want jy sien Paulus sê toe hy die doodsvonnis oor hom gehad het, toe het hy vertrou net op God wat die dooies opwek tot die lewe. Toe is sy opstandingsgeloof opnuut versterk. Die opstandingsgeloof om te besef, as alles in hierdie lewe op 'n einde kom, dan is daar 'n lewe hierna. En dis die wonder, broeders en susters, dat ons in tye van lyding, as gelowiges, nie hoef te kla en te murmureer nie. Nie die hoekom en die waarom vraag voor die deur van God
hoef te gaan leen nie. Maar dat ons kan besef, dat God ook in moeilijke omstandigheden met ons op pad is, en dat hij zelfs die kwaad in jullie leven voor ons ten goede kan keer. Daarom het Paulus al in Romeine 8:28, daar die tekst waarvoor ek so lief is, voor ons neergeskryf, dat voor hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk. Alles ten goede meewerk. Dit is nie net goeie dinge wat in jou leven ten goede meewerk nie. Dit is God wat ook die sleg in jou leven voor jou ten goede kan omkeer. Maar jy sien as Paulus sê, God het ook sy geloof in die opstanding kon versterk, dan sê hy ook daarmee, dat net God alleen die onmoontlike kon moontlik maak. En daarom skryf hy hier, hy het ons uit so'n groot doodsgevaar gered, en hy sal ons ook weer red. Sien, dis die wonder. God wat die dooies opwek tot die lewe, is die enigste wat die onmoontlike kan omkeer, wat die doodsvonnis 'n lewensvonnis kan maak, wat die verwagting van die dood kan omkeer tot die vooruitsig op 'n nuwe geleentheid in hierdie lewe. En weet jy, die Bybel sê dit nie vir ons dat ons net ons oë op Godse hande gerig moet hou nie. Dat ons maar net moet hoop vir die korttermyn verlossing in hierdie lewe nie. Maar die Bybel sê vir ons, God kan. Hy het dit vir Paulus gedoen. Hy kan dit ook in ons lewens doen. En daarom sê hy, op hom alleen, is ons hoop gevestig, want hy sal ons ook verder red. En weet jy, broeders en susters, daarom sluit hy hierdie gedeelte af deur te sê, dat die gelowiges het vir hom gebid, en hulle gebede is verhoor. Ons moet vir mekaar bid. Ons moet vir ons geliefdes bid, wat swaar kry, wat in beproeving is, wat die doodsvonnis oorlê het. Maar ons moet nie altyd net bid vir genesing en uitkoms en uitredding nie. Ons moet veral bid dat elke mens op daardie punt sal kom waar hy of sy sal sê, hierdie dinge gebeur sodat ek net op God wat die dooies opwek tot die lewe vertrou. Jy sien, dit is wat die psalmdigter van Psalm 16 al reeds gesê het. Dawid het in Psalm 16 gesê, net van u is my verwagting. En broeders en susters, dis hoe ek en jy elke dag moet lewe. Mense wat maar net ons verwagting van God het. Want jy weet, as 'n mens so naby aan die Here lewe, dan raak jy nie moedeloos en mismoedig en opstandig nie. Dan is jy iemand wat vrede kry en vrede lewe, omdat jy weet, hierdie dinge gebeur, sodat God meer kan word en ek minder. En daarom sê ek vir jy moet maar hierdie gedeelte gaan onderstreep, hierdie gedeelte gaan lees, hierdie gedeelte gaan vasmaak, sodat wanneer die swaar en die seer ook op die pad kom, dat jy sal weet, wat is die doel van dit alles. Amen. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weet, dat jy die hare op elkeen van ons se kop getel het. Dat jy vir ons in die Bybel sê, nie een sal op die grond val, sonder dat jy wil geskied nie. En daarom weet ons, Here, alles wat op ons pad kom, moes eers by jy verbykom, want U is ons God, maar U is ook ons Vader. Ons Vader in die hemel, wat ons geroep het, wat ons U kinders gemaak het. Ons Vader wat U Seun gestuur het, om sy lewe vir ons te gee. Ja, ons Vader wat ook vir ons 'n plek in die hemel
voorbereid het. En daarom bid ik, Heere, dat U ons hand zal vat, dat ons elke dag met die verwachting op die eeuwige leven, met die uitzien naar die eeuwige leven, dat ons zal leef, zonder om mismoedig en moedeloos te worden, zonder om opstandig te worden, maar met die wonder weten, ons het een Vader in die hemel, wat ons nooit zal begeven of verlaat nie. Amen.